Dit is tyd vir vanoggend se gerande in mediabesprekings en media 'n tonne devente bikers lê vanoggend by ons aan. Goeiemôre Tanya. Môre Jennifer, môre Pierre. Goeiemôre. Ons moet begin natuurlik by Beerdkrag, die ANC se plan om Beerdkrag te stop. Ja. Groot Maistee se planne. So vir Kilemba Lulala wat die sekretaris-generaal van die ANC was, was gister 'n perskonferensie gehou. Hy het nogal die mense aangejaag en gesê ons moet betyds klaarmaak voor die Beerdkrag inskop. Um, en blykbaar net terwyl dit sê dit die dit is komse um notifikasie deurgekom dat ons nou op is na fase 5 en 6 maar nietemin hulle sê dit kon nie sy entoesiasme demp om die media in te lig oor die ANC se planne nie goed so hulle wil 'n ramptoestand afkondig en die kritiekie van die van die regering is uiteraard effens benoud en skepties daaroor want ons voorgheramptoestand met die pandemie Hé, die burger se regte geweldig ingepark. Ja. So as ek nou moet dink, hoe sal hulle jou regte inpark? Miskien gaan ek en jy nie meer ons haardroërs en ons krultange mag gebruik nie. Dis interessant. Hoe hulle weet. Ek is man. so dat kom ons dit weet nie. So, ehm um, kritiseer wat daaroor sê, jy weet hulle weet nie of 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 hierdie gaan werk nie. Hy sê dit gaan dit niks te doen met persoonlike regte nie dit gaan bloot daaroor om eskom reg te ruk en om die sellsels te versnel hy sê hulle gaan nie onmiddellik van steenkool en volle van steenkool steenkool ontslaa raak nie en hy sê ook hulle wil beerdkrag voor einde van die jaar weg hê nou ek sê kom ons hou nooit op gloon wonderwerke nie hmm. as die ANC dit kan regkry baie mense gaan terug aan kerk toe dan ehm um, want dit sal werklik waar dit sal fantastiese wonderwerk wees. Ehm um, hy het ook gesê dat mense moenie dink David Mabuza het al bedank, hy het nou bedank moenie dink hy gaan plaas weg nie, maar wat hy ook wel gesê het is dat die departement of Eskom gaan nou onder energie val en nie meer onder staatsentiteite nie, onder departemente nie. So ons weet daar kom 'n kabinet skobbeling. Ja. Ons weet nie presies wanneer nie, maar ons hou ons ons oor op die grond. Die ramptoestand word nou môre in die parlement bespreek. Dit is interessant dat hulle sê hulle wil 'n weg doen met beerdrag vir die einde van die jaar. Mm. Mm. As ons nou dink ons is nou by fase 5 en 6. En die winter kom nog. En die winter kom. So hulle mik nie net vir 'n laer fase nie, hulle mik vir geen geen. Hmm. So mm. te graag gesien hoe dit gebeur. Ek ook. Ja. Ek ook. Ek dink ons sou almal net bly wees as ons die winter kan neergaan met, met met fase 2. Ja, dalk kan happen maak. Wat veral het ons heen gegaan. Ja. Ja. Interessant is hy nog hysou die die, die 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 feit dat die uh, dat es kom nou onder die departement departement mm. van minerale energie hulpbronne gaan val onder die beheer van die uiters bevoegde nemlike Guedimantashi mm. hy sê dis perfek hy sien nie 'n probleem mm. homie nie dit gaan goed uitwerk en nou uh, like, mm. mense moet ophou na verwys as hier aanhalingstekens 'n fossiel dinosaurus mm. sê Mbula ja. um, hy sê ons moet opelelik wees met Guedimantashi ja sis hou opelik wees ons sal opelelik wees dis nog steeds vir my 'n doring in my vlees dat sulke goed bespreek en besluit word op op in Seebe Godland ja. en nie op 'n staatsvlak nie want dis op jou in hierdie regering. Dis 'n staatsentiteit. So ek dit irriteer ek my. Ek dink jy ANC is Spartel. Hulle spartel regtig. Absoluut. Ehm um, 'n nog 'n interessante storie is die NK lede sal toesig hou oor regryk van 42 munisipaliteite. Ja, dit is hm. verder wat vir Kilembe ehm um, Balula sê. Elke keer as ek stryklik oor sy fans. Skus daai sê dringende ingryping is nodig by 42 munisipaliteite en hy sê hulle gaan by Mangaung begin. Wat vir my baie interessant is is dat hy gesê het ek sê nie die ANC regeer goed nie. Ons doen dit nie. Daarom gaan ons by 42 munisipaliteite ingryp. My vraag is het hy nou gesê hulle regeer glad nie of het hy gesê die ander partye regeer regeer nie goed nie? maar ja 42 munisipaliteite ek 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 dink net die vlak van ingryping is radikaal wat hulle gaan moet doen yeah. so en beerdkrag reg reg ruk en die munisipaliteite reg ruk dit klink te goed om waar te wees ter deur, deur al die artikels is daar goue draad van waar kom die waar kom die finansies vandaan ja yep. waar gaan die befondsing vandaan mm. daar word gepraat van 'n realokasie 'n mm. herverplasing 'n nuwe fokus na belangrike punte toe yep. vir die finansies maar ek het nie geweet ons het so baie ekstra geld oor nie so iewers gaan iemand natuurlik aan die knyp wees, een of ander departement, ons gaan iewers iets op die grond laat val. Wat ook vir my interessant is wat ek raak gelees het, ver oggend is dat hulle sê dat kyk die finansiële boekjaar is amper daar. En sodra 'n kader of iemand weet hy gaan herontplooi word na ander departement, dan plunder hulle vinnig nog dit wat daar is in die laaste paar weke voor die nuwe hmm. um, finansiële boekjaar. Ek het nie woorde nie. Hmm. Nee, ek ook nie. Ek, ek dink ook wat s'n interessant is is hierdie ingrypings wat ewe skielik gaan gebeur. Um, moet ons elke keer ingrijpen als er niks meer werkt. En ik weet dat klinkt een beetje pessimistisch en negatief. Of doen ze er niet ons werk? of of ja of gans net eerder ons werk begin doen dat ons nie elkeen radikaal moet ingryp nie want ons weet nou al vir 'n geruim met hy die, die munisipaliteite sukkel. Hulle doen nie wat hulle moet doen nie. Ons weet nou al geruim met hy van Eskom. Ons gaan net te praat oor die mm. water in Swart. Mm. En nou ewes skielik is daar klomp ingrypings. En ek weet ek en Pieter het vroeër hieroor gepraat oor is dit oor die verkiesing. Ja. Jy weet wat volgende jaar is nou, iemand, iemand sê van ons fantasties al die werk gaan gedoen word, maar dan wil ek mm. die werk sien. Ek wil nie net hoor dat dit stories is en ons nog al die Dis presies. of is dit net beloftes? Wat ook vir my interessant was, is dat Fikile to nou sê dat hulle hy gaan een van die grootste optogte teen die koalisie regering in Pretoria reël. Want dit gaan verskil maak in die mense se daadwerklike dag tot. Want uh, die EFF ja. beplan ook al 'n reëse optog teen die ANC op die 20ste Maart wat ek terloops dink 'n goeie datum is wat hulle uit gekies het want die 21ste is 'n vakansiedag. Ja. Maar oké. Okay. En toe klaai oor die slagghate in Johannesburg. Ehm um, so ja, hy wys nou baie maklik vingers na ehm um, koalisieregering, statrade, maar ons kan hom aan die hand vat en hom na die platteland vat, ja. na dorpe waar daar absolute wanbestuur is. Dis like, wat val mm. het. Totale hierdie ANC beheer word. Hm, interessant. Tanya, ja, hierdie storie het my geskok. 36000 wag op operasies in staatshospitale. 36000 237 pasiënte wat lê en wag vir operasies of al hulle lê nie noodwendig en wag nie maar wat op 'n waglys is vir 'n operasie in 'n staathospitaal die ergste een van hulle almal uh, is Chris Hani Baragwanath Hospitaal Soweto het 'n 10900 pasiënte waglys. Ehm um, van van wie daar 1777 pasiënte so wat uh 4 jaar en 5 maande gaan wag vir 'n heupvervanging. 20 nou, jaar gelede was dit die grootste hospitaal mm, in Suidelike-Holland, ja. nie? Uh, en en met die meeste teater uh, teaters wat daar is en ek dink die helfte van die teaters is nou op hierdie stadium onbruikbaar. Mm. Dit is voorgebrugd ons. Dit is regtig verskriklik en ek meen as ons kyk na die brande wat daar was, die Charlotte Ma ja. keke hospitaal, die probleme wat daar was ons hospitaal, die Tielbo Gedenk Hospitaal in Boksburg waar die gas was ontplof het. So, Hier hospitale is regtig in 'n krisis en sy so, die ehm um, daar word maratons gehou en Kommorali Hokko het Dinsdag 'n verklaring gesê hulle hou maratons teatermarathons waarin hulle kyk hoeveel operasies kan hulle in 'n kort tyd doen. Sure. Nou kan ek net vir jou sê. Dis nie 'n geruststellende gedagte nee, as absoluut nie, nie. Nee. nee. En ek dink ook, jy weet jy praat dan van daai mense wat heup en knie vervangings wat tot 4 jaar moet wag mm. vir dit, nê? Jy kan nie 4 jaar wag nie. Jy kan nie 4 jaar wag nie. Nou weer eens daai mense kan er dan lopen, kan er gaan werken. Mm. Vertel ons nou een groter kringloop van. Nee, ik kan niet naar mijn operatie, krijgen, so kan ik kan niet herstellen niet. Ik um, heb vanochtend iets gelezen, wat ik ziet, betekent dat kan het hangen van persoon tot persoon, maar uh, je vervangen kan jij tot een medische zwijkervat om te herstellen. Dat is correct. Minimale 6 zwijker. Minimum 6 weken om te herstellen. Dus mm. so weer eens het jij nou met een groot groep mensen mm. wat buiten van die veiligheidsleergericht medische hulpkort mm. ook niet kan gaan werken, zo so, uiteindelijk mm. niet. Dus so, die die boze kringloop houdt eigenlijk niet aan. En um, wat skokkend is is hulle sê hierdie tekort, daar's 'n tekort aan personeel wat na die privaat sektor toe gaan. Toe deur geword as dit. En moedeloos, hulle in 'n fatieg. Mense wat hulle sê, hulle veral na die pandemie wat net uit die uit die medies bedank het. Maar kan ek net vir jou sê as hier is 'n oplossing? Ja. Indien jy 'n minister is, jy gaan na staatshospitaal. Hoor jy? Enige staats minister. Ja, stuur minister staatshospitaale toe. Parlementslede en nie kolllede. Almo. jy gaan nie regering, na 'n private hospitaal nie, jy gaan na 'n staatsospitaal. Dan is die probleem van nog opgelos. Korrek. Sjoe. Dan 'n video wat wys hoe Malema skiet mag in die hof gewys word. Ja, so in 2018 het die EFF hulle 5 jaar vieringe, 5 jaar feesvieringe gehou en 'n uh, Malema het 'n wapen afgevuur en ehm um, daarvoor verskyn hulle aan die hof en die regter het toestemming gegee dat die video geskyn mag word wat dan nou 'n in, in so baie interessante is hoe die een getuie sien hy by agtig voorgekom het. Ehm um, maar hulle masse verdediging wat pleit dat hulle kan nie hierdie video's hulle kan nie die egtheid van die video's bevestig nie. Hulle hulle, hulle wan trou die egtheid van hierdie video's. En ehm um, ja, sy ehm um, lywag van die tyd Adrian eh uh, ek het sy fan kry Adrian Snyman. Sorry, ek nee, verkeerde van aan hom toedig nie. Dit was sy wapen uh um, my word aangekla op die onwettige besit van 'n vuurwapen en amnisie. Hulle sê Padrian Seeman of, of of Julius Mleme. Mleme word aangekla van dit, Adrian word aangekla oor treding van die wet van vuurwapenbeheer. Mm -hmm. Nou ehm um, hulle sê Mleme sê dit was nie 'n regte vuurwapen nie. Uh, mm. Weet nie waar die patroondoppie <laughs> dan vandaan kom nie. Sure, so, okay. Afrikanerforum wat oorspronklik hierdie klagte teen hom ingedien het, ehm um, dat hy uh, Hierdie is maar die interessante verweer wat hulle ook het in hulle verdediging. Hy sê Malema se span sê dink jy nie as dit 'n regte geweer was dat die mense bang sou gewees het nie? Nee, hulle vertrou jou. Hoe nie 'n vuurwapen af te vier tussen ja, tot mense nie? Ja. Hmm dis skokkend. So dit is 'n skokkende storie maar kom ons hoop um, reg en geregtigheid geskied. Ja, ons hoop sy so, maar met Malema, jy weet jy nooit ni. nie. Ehm um, dan ons moet nog praat oor grondgrypers, waterprobleme, waterskuld en wie regeer nou eintlik die Vrystaat, maar dit gebeur alles na rede van tensiebreuk. Ons gaan voort met die volgende gerant en mediabesprekings saam met Tanya Deventer Bakker. Tanya, hyse so ontreim wees woedende grondgrypers. Die willeweste daar in Sintoorien bande ja. wat gebrand is op die N14, dit het al Vrydag begin, maar eintlik het dit al Augustus verlede jaar begin met ontwettige grondbesetters, ehm um, knoppies laagte, ehm um, in Sintoorien en die omgewing Nandi, as ek dit nie mis dit nie. Ehm um, ja, en dit hulle nou gister bande gebrand, ehm um, hoofsaaklik ongelukkige EFF-lede. Ehm um, ja, wat grond wil hê. En ehm oh. um, ja, groot probleme. So wat ehm um, dit was gister so erg dat hulle toe besluit het om vir die inwoners aan te draai om die area te ontruim vir lei veiligheid. Twee gesinne het besluit om te ontruim. Van die ander het besluit om te bly en hulle grond te verdedig as jy dit sou kan stel. Ehm um, dis jammer dat dit, soos, dat dit so 'n punt moet kom. Ja, ek dink ook wat nogals my um, interessant was van die artikel. Hulle sê, jy weet, wetspassers het mm. eintlik, hulle was daar op die toneel mm. en toe het hulle ook eintlik van die toneel afonttrek ja. van dit soort bel daar. Ja. Gebeld. Ja, die polisie het op besluitings 10:00 die aand daarop gedag, so in, in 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 Dit het neergekom op die privaat sekuriteitsmaatskappye. Die privaat sekuriteitsmaatskappye en die inwoners moes hulle nee. self beskerm ja. teen die die massa aksie van van die plaslike mm. pakkers. So ja. Nee, so. dit is baie erg. Ehm um, waterprobleme in Gauteng dit hou nie op nie. So mooi kloof, die reservoir was gister op 1, sê maar amper 2% vol. Ehm um, en randwater wat nie beerdkragte die effek. So nou is daar samesprekings tussen die munisipaliteite en randwater om te sê dat daar om seker te maak dat daar voorsiening van water is vir almal ehm um, in in Gauteng, Johannesburg wat ook ernstig deurgeloop het. Dit sou 17 woonbuurte wat on, sonder water was onder meer ehm um, Auckland Park, Linden, Honeydew, groot woonbuurte wat sonder ehm um, water was en dit natuurlik ook is 'n impak van jou beerdkrag want ja. die reservoirs kan nie pomp nie, daar's nie water nie. 'n Pleere week ook wat die stadsraad gen genoop was om waterbeperkings in te stel omdat die watervlakke so drassies daal en gister het die stadsraad weer gesê asseblief mense gebruik water spaarsamig sjo en ek weet ons praat ook gereeld daarvan jy weet Galteng is nie die enigste pleke wat die ja. deurloop onder waterbeperkings nie daar's baie dorppies en stede wat hulle geraai met mm. hy sonder water ja. sit en is eintlik net onaanvaarbaar ja. as mens dink ons kry eintlik nou eers 'n smaakie van wat die platte land al lank al ervaar interessant Ronald Williams van die DA die leier op hierdie stadium mm. in in Swanet mm. sê um, die meeste van die water wat wat aan Galteng se die provinsie Gauteng verskaf word die water op hierdie stadionbord nou eerste herlei na ander woonbuurte terwyl Swane uh, die grootste geografiese area is die DA geleid het Swane maar wat op hierdie stadion die minste alokasie mm. vir die water kry uh um, as so die water word nie ons op ander plekke uit heeltemal om met die kanties seker maar kry dis ek Is dit nie maar ook oor die skuld wat daar is nie die waterskuld kan wees want waterskuld op Pretoria en oor die land die hele land is 'n probleem dis nie net net in Swane nie dis 'n en en in Johannesburg veral met mm. die Joburg metros die mm. probleem maar in die res van die land is daar ook enorme waterskuld mm. en dit is die bottom line waterskuld ja die waterskuld krisis is daar oplossings wat die minister gesê het oor die waterskuld Hoe gaan hulle dit insamel? Is daar is daar enige ek dink ek het gelees dit wil jy weet meters ook insit. Jy sit met 'n wishes circle nê? Nee? Want sê maar ek betaal my krag, maar ek kry nie krag nie. Ja. Of ek betaal my water, maar kry nie water nie. En dan ook as jy nie water verbruik nie of nie krag verbruik nie, is daar nie 'n rekening om te betaal nie, so daar kom nie geld in nie. Ja. Sê maar jou rekening was altyd 2 tot 3000 rand 'n maand vir krag. Nou gebruik jy baie minder krag want die krag is jy altyd af, so, so Eskom en en die water um, raad kry baie minder geld in. So agterstallige skulde wat hulle gehoop het jy weet jy jy reken mos mm. vooruit, ek gaan dit met daai geld betaal. Nou kry hulle nie daai geld in nie. So dit is regtig 'n 'n sirkel, a vicious circle. En dit gaan op 'n ander oor invorderings. Mense dink as jy 'n mm. waterraad verskaf water aan 'n munisipaliteit en daai munisipaliteit aan die mense, ja. aan die burgerlikes. Hoe lank vat dit vir die kliënte van die munisipaliteit om die munisipaliteit te betaal? Is daar 'n invorderingsplan, 'n strategie vir ja. die munisipaliteit? Tweens, dan word die waterraad eers betaal mm. daarna. Dis maande. Hierdie is nie ietsie 'n probleem wat nou al ja. dit is 'n lang probleem mm, mm. wat kom. 'n uh, uh, Minister Sensum Sensum Chunu sê die minister van water en sanitasie mm. Hy sê daar's baie plekke wat jy kan sien waar al 5 in die laaste 5 tot 10 jaar glad nie onderhoud gedoen is hmm. in munisipale munisipale pompstasies nie. Nou praat is nie van nee, a, die watersisteem nie, die vertakkings nie. Ons praat net eenvoudig van 'n pompstasie in 'n munisipaliteit wat 5 tot 10 jaar laas onderhoud ingegaan nou, het. En dan interessant hoe hy weer na Pretoria verwys het en gesê het hoe jy verby plakkerry waar daar pipe is wat 4 of 5 jaar terug al reggemaak moes gewees het wat nie is nie. Maar ek wil net sê ek het al 'n uh, In 2005 of 6 het ek al 'n storie geskryf, ehm um, waar ek met kenners in die waterbedryf gepraat het wat toe al gesê het: "Hier word nie instandhouding gedoen oh. nie. Ons gaan oor 20, 30 jaar met 'n reuse probleem sit, want waterinstandhouding word nie gedoen nie. Nie in die groot pompstasies nie, nie in die dorpe nie, nêrens nie. Dis net ons nou. Dis net ons dan hoe kom ons beweeg oor na die Vrystaat toe want wie regeer nou eintlik in die Vrystaat? So dit is nou die groot vraag en baie drama en kyk die Vrystaat ehm um, ja, so netwerk 24 sê 'n is 'n teelaarde vir 'n plundering van die beursie en is ook daai wat ek vir jou nou verwys het toe die einde van die boekjaar nou nader kom. Ehm ja. um, die arme Vrystaat trek al letterlik aan die kortste speen vanaf 1994. Hulle sê dit het al begin met Monsieur Locota toe hy die president was. Toe te deurgeloop ernstig onder Eish Magashule. Ja. Yeah. En nou sit hulle met binnengevegte en skuld en korrupsie en wie regeer nou in die ANC? Wat af wie regeer in die Vrystaat? Wat gaan aan? Nou wie moet die mense toe gaan? So die Vrystaat sit met 'n enorme probleem. Sjoe, dis regtig hartseer om dit te dink. Ehm um, nog iets tristes is alweer beroof by nog 'n groot landmerk in Suid-Afrika. Ja, gister hierdie keer by die Voortrekker Monument wa hulle beroof is by die ehm um, pioniers uh saal, 'n uh, vreeslike mooi saal wat hulle daar het met die helde. Ehm um, twee toeriste wat beroof is met manne wat helder oor dag 3:00 in die middag met klapmit soor die kop ehm um, en 'n geweer, hulle beroof dit van hulle beursie en hulle selfoon. Ehm um, dit is dis tragies, dis jammer dat dit ja. moet dit moet gebeur. Ehm um, ek is dankbaar vir die Voortrekker Monument wat so openlik daaroor praat en sê ja dit het nou gebeur. Uh Gerard Pretorius wat uh, selfs 'n foto geneem het daar op die plek die stories op Marulamidia, die plek waar hulle ehm um, hulle beroof het. Maar ja, dit is wees maar waaksaam ten alle tye. Ja, ek dink ook so. Selfs al is jy by 'n nasionale landmerk. Ja, absoluut. En dit magte mis natuurlik glad nie langs die pad stop by een van daai sementbankies ja. ook nie. Ja want as jy nie ja. dat 'n nasionale net veilig is nie. Ons het gepraat van lang gry, ver ry en by bankies stop. Uh dis die begin van die maand en ons weet elke woensdag môre vroeg vroeg nou vir ander petrolprys dit was nou vanoggend 'n minuut oor 12 of 'n minuut oor ja, minuut ja, oor 12 vy die prys verander by alle hmm. petrolpompe. Ehm um, wat was die verandering van petrol? Gelukkig, ek kan vir jou goeie nuus gee, gelukkig nie te erg nie net 28 sent op petrol. Ja, bietjie er uh, meer of minder? Meer. Nee, ongelukkig. Ja, sê so, maar ons gaan dit vat want dis nie baie nie. Ons moet klein genadetjies vat. Ehm um, diesel was 9 sent. Ja, 9 sent as jy die 0,05% swaal diesel vat of die 0,005% swaal. Ek weet nou nie wat sien is 5 ppm en 10 50 ja. ppm en 10 ppm nie. So ehm um, dis tussen uh, 9 sent en Ja, 9 sent per liter weer. So ja, dit is dis nie te erg nie as jy diesel voertuig ry. Ehm um, soos ek is dit nou net 9 sent, so ek was nou net te gespanne gister nie, maar skuis as jy nou nie jou petrol vol gegooi het nie. Wie hmm. lag. Ja. Gas is 'n bietjie af daarom nie. Gas lekker is gas 'n bietjie. Al die probleem is dis nog nie winter nie, so mense in jou gasverwarmer gaan jy nog nie daai besparing jy, jong, ek sien nie. Ja, ek dink baie mense het al na gas stowe en hoonde oorgeskakel. Absoluut ja. En gastorte, definitief. Dan tropiese sikloen. Tropiese sikloon ehm um, moet ek vir jou bie het my nou ontgaan. Ons gaan nou met skiep. Okay. <laughs> Kom ons eindig dan bietjie per ligter nooit wat ons nou gaan praat oor ernstige dinge. Ons het gepraat oor, jy weet, waterkrisis, ja. so. Siklone waar ons skiep het in Madagaskar, maar dit lyk like, erg op baie stadium. Die siklone is verantwoordelik vir die hitte wat ons gehad Correct. het hier by ons. Daar lê fokus nie op ons maar gasken. En nou asof Musambik nou nie kan reën kry want alles is nou terug see toe. Ons so. so. was ons wel ons. Dis die kloon kom nie Suid-Afrika toe. toe nie, dit. Ja, ja, ons ja. ja. ons kan net lekker reën. Ja, ja. Maar ons kort ten minste 'n bietjie van 'n ligter storie. 'n Ligter een sê jy. Ouks die een. Ja, ek het vir jou 'n ligter storie. In Amerika is daar 'n skool waar die ligte al vir 'n jaar en 'n half nie kan afgaan nie. Soos dis aan die hele tyd, dag, nag en dit kos hulle duisende dollars per maand. So daar't iewers 'n rekenaar fout ingeslyp. En die is nou daar, die skool kan nie afneem, hulle kry nie parte nie. So dit lyk nou asof hulle volgende maand gaan kan parte kry om die ligte te kan afsit. Ek sê Wie is dankbaar die ligte is aan. <laughs> dis al wat ek sê. sê. <laughs> Mense wat sukkel om hulle ligte af te sit. Regtig. Wow, dit is die hemel wees, nee. Nee, dis tipies Amerika. Hulle vat dit nou weer ver. <laughs> ja. Hulle ja. wil nou weer die beste Gaan wees. Sal jy oor brood met goed? Ja. Ag ja. nee, wat? Daar, um, ja, baie dankie vir die saafgesels, was heerlik soos altyd gewees. <laughs> dit is natuurlik jou koerant en media besprekings vanoggend is saam met Tannie Defente Beyker.